Nou ja, tikkers, wat is digitale produkte? Nou, digitale produkte is 'n produk wat jy op die internet bemark en jy verkoop dit en jy maak geld daarmee. Nou, heel eerstens moet jy verstaan, daar's 'n sekere kriteria, sekere persoonlikheid wat jy moet ontwikkel vir hierdie tipe van bemarking. Jy kan dit heel eerstens doen deur om jouself bloot te stel, soos wat ek doen, en ek gaan op sosiale netwerke en ek gaan bemark my produkte. Of jy kan dit op 'n manier doen wat jy nie jouself blootstel nie. Ek weet daar's baie mense wat 'n tipe van 'n skaamte het. Hulle hou nie daarvan om hulle self bloot te stel nie nou toe. Jy kan kies watter roete jy wil volg, maar die feit bly staan, 'n digitale produk is iets waarmee jy kan geld maak. Nou, in vandag se lewe, digitale produkte word gekategoriseer basies in drie kategorieë in. Die heel eerste een is 'n straightforward digitale produk. Jy kan 'n e-learning kursus aankoop en jy kan hom bemark, jy kan hom verslaan en jy kan hom verkoop en jy het die regte om dit te doen. Die tweede ene is, soos hulle in Engels sê, affiliate marketing. Dit is 'n ander tipe manier om digitale produkte te bemark op die internet, waar jy eintlik as 'n bemarker vir iemand anders se produkte die geleentheid vat en jy bemark dit. Nou, ek sal terugkom en vinnig verduidelik die verskil tussen daai twee. En die derde ene, om jou te verduidelik wat is digitale produkte, is om geld te maak uit jou sosiale netwerke uit. Nou, daai is die drie kategorieë van wat is 'n digitale produk en hoe jy hom kan omskep in 'n geldmaak masjien in. Nou, tussen gewone digitale produkte en digitale produkte, die verskil tussen die twee is, die eerste ene kry 100% van die winste. So dan word jy koop 'n produk aan, en kom ons sê, dis 'n appel, jy koop die appel aan, en daai appel kan jy herverkoop, en jy kan hom gaan verkoop, twee keer, jy kan hom vir 10 keer, vir 100 keer verkoop, dit is onbeperk. Die affiliate marketing is 'n produk soos 'n blikkies kos, soos 'n blikkies mielies, jy kan hom vat en jy kan hom bemark, en as jy hom verkoop het, kry jy slegs 'n persentasie van die wins. So, hierdie is net 'n kort video om jou te verduidelik, wat is digitale bemarking en digitale produkte, so volg hom boom, hy sal vir jou vertel, sal vir jou 'n bietjie wys maak, sal vir jou kennis gee oor digitale bemarking.